Goedemorgen Eden gemeente, wat een voorreg is het nie om vanochtend weer so saam te wees rondom Godse woord. En ek vertrouw dat elkeen van jullie een verwachting vanmorgen het om te hoor wat het is wat hier ook vanmorgen in ons harte wil inspreek. Ons is bezig om deur die 7 gemeentes van Openbaring te gaan en vanochtend is ons bij die 6e brief. En dit is die brief van die gemeente in Philadelphia. So ons gaan saam lees uit Openbaring hoofstuk 3 en daar vanaf die 7e vers. Openbaring hoofstuk 3 vanaf die 7e vers. En skryf van die engel van die gemeente in Philadelphia. Dit sê die heilige, die waarachtige, wat die sleutel van David het, wat oopmaak en niemand sluit nie. En hy sluit en niemand maak oop nie. Ek ken jou werke. Kyk, ek het voor jou een geopende deur gegee, en niemand kan het sluit nie, want jy het min krag, en jy het my woord bewaar, en my naam nie verloon nie. Kyk, ek gee uit die synagoge van Satan, van die wat sê dat hulle Jode is, en dit nie is nie, maar lieg. Ek sal maak dat hulle kom en voor jou voete neerbuig en erken dat ek jou lief gehad het. Omdat jy die woord van my leidsaamheid bewaar het, sal ek jou ook bewaar in die eer van beproeving, wat oor die hele wereld kom, om die bewoners van die aarde op die proef te stel. Kyk, ek kom gauw. Hou vas wat jy het, sodat niemand jou kroon kan neem nie. Wie oorwin, ek sal hom 'n pilaar in die tempel van my God maak. En hy sal daar nooit weer uitgaan nie. En ek sal op hom die naam van my God skrywe, en die naam van die stad van my God, en die nieuwe Jerusalem, wat uit die hemel van my God sal neerdaal, en my nieuwe naam. Wie oor het om te hoor, laat hom hoor wat die Gees aan die gemeente sê. Net tot sover. Here, baie dankie, ook vir die voorreg om vanmorgen hier by mekaar te wees, en dankie vir die woord, wat ons uit kan lees en wat elke keer nuut en vars tot ons spreek. Heer, ek vra dat U ook vanmorgen tot ons sal spreek, het vir ons sal kom oopbreek en in ons harte sal inspreek. Ek kom bid dit in die wonderlike naam. Amen. Ons het die brief van die gemeente in Philadelphia gelees en as ons 'n bietjie kyk, wat weet ons? Ons weet eintlik nie veel van die gemeente in Philadelphia nie, maar ons weet wel dat het een klein gemeente was. Ons lees dat hulle min krag gehad het, soos ons daar in vers 8 die eerste gedeelte gelees het. As ons bykie na die achtergrond kyk van Philadelphia, dan sien ons eerstens, hulle naam beteken broederliefde. Philadelphia, broederliefde. As ons kyk na die dorpie self, dan sien hulle so wat 48 kilometer vanaf Sardes geleë, langs van die besige handelsroutes en is in die prachtige Hermes riviervallei geleë. Wat ons ook weet, is die vallei was 'n vulkaniese gebied. Die gevolg was dat die grond baie vrugbaar is en uiters geskik was vir wingerde wat ook daar aangeplant is. Die stad was geoormerk deur die Grieke ook as 'n kultuurstad, vanwaar hulle die Griekse taal en die kultuur dan ook verder in dele van Klein-Asië wou versprei. Dan verder weet ons dat daar ook 'n aantal Jode in die stad gewoon het. Philadelphia was ook bekend as Klein Athene en dit was omdat daar soveel gode en afgodsaanbiddery in die stad was. Daarom het dit Klein Athene genoem. En hierdie gemeente wat ons nou van gelees het, het te midde van hierdie omstandighede, te midde van hierdie afgoderry en duivelaanbidding wat daar in die stad teenwoordig was, het hulle getrou gebly en vasgestaan. As ons bietjie na die geskiedenis verder kyk, sien ons in
So 17 na Christus was daar een groot aardbeving wat Sardes getref het en ook dele van Philadelphia bykans verwoes het. Wat vertel word is dat die naskokke tot met een redelike tydperk nog aangehou het en vir jare het hulle nog van tyd tot tyd hierdie kleiner aardbevings ervaar, wat goed gevolg gehad het dat hulle met tye uit die stad moes vlug na die oopgebiede toe en wanneer die aardbeving verby is kon hulle teruggaan, herstel wat daar moes herstel word tot die volgende keer waar die volgende aardbeving gekom het. Ons sien dis die jongste van die sewe gemeentes en wat kenmerkend is, Christus het nie een woord van kritiek wat hy teenoor hulle uitspreek nie. Dit was nie soos by die ander gemeentes wat hy hulle kom aanspreek oor iets wat verkeerd is nie, iets wat hulle moet aandag gee nie. Daar is net twee van die sewe briewe wat ons sien dat Christus nie kritiek gelever of nie hulle aanspreek oor iets slegs nie, en dit is Philadelphia en Smyrna wat nie een vermaning ontvang het in hierdie briewe nie. As ons sien die ander van die brief verskil so 'n bietjie van die ander 6 briewe, want dit kom vertel ons 'n bietjie van Christus se karakter. Ons sien daar in die eerste vers wat ons gelees het, vers 7, hy sê en skryf van die engel van die gemeente in Philadelphia, dit sê die heilige, die waaragtige, wat die sleutel van Dawid het, wat oopmaak en niemand sluit nie, en hy sluit en niemand maak oop nie. So dit kom lig vir ons so 4 aspekte van Christus se karakter uit. Ons sien eerstens, hy is die heilige, hy is ewig, hy is perfek, hy is rein, hy is sonder sonde. Hy stel homself voor as die heilige, die een wat regverdig oordeel oor sondaars. Dit is 'n uitdrukking van sy goddelikheid en sy geregtigheid. En volgende sien ons, hy sê hy is die waaragtige, die ware God. Dit verwys na 1 Johannes 5 vers 20, waar hy homself ook noem die waaragtige God. Kom ons lees dit saam. 1 Johannes 5 vers 20 sê hy, en ons weet dat die Seun van God gekom het en ons verstand gegee het om die waaragtige te ken, en ons is in die waaragtige in sy Seun Jesus Christus. Hy is die waaragtige God en die ewige lewe. Hy alleen is die ware, die lewende God, en omdat hy die waarheid is, is daar geen valsheid, geen leuns in hom nie. Verder, derdens sien ons 'n volgende aspek, soos hy is die besitter van die sleutel van Dawid. Hierso het ons gelees, sê, wat die sleutel van Dawid het. Dit verwys na Jesaja, hoofstuk 22, vers 22, waar daar ook gepraat word van die sleutel van Dawid. Sleutels is simbolies van opening van verborge dinge, dinge wat verborge is vir ons verstand, of waarhede raak in Godse koninkryk, wat Jesus Christus vir ons wil leer. Sleutels en slotte en deure wat ons in Godse woord van lees, is 'n teken van krag, ook van autoriteit. En Jesus hou die sleutel nie net vir Philadelphia nie, maar vir die huis van Dawid. As ons kyk, ons onthou, God het aan Dawid gesê, dat hy sy koninkryk sal vestig, en dat sy seun vir altyd op die troon sal regeer. Jesus is daar die seun, wat uit die lyn van Dawid gebore is, wat vir ewig en altyd op die troon sit. Daar ook verwys dit na wat ons lees in Jesaja 9 vers 6. Ek lees dit vir u. Praat van die Messias, hy sê tot vermeerdering van die heerskappy en tot vrede sonder einde op die troon van Dawid en oor sy koninkryk, om dit te bevestig en dit te versterk deur reg en deur geregtigheid van nou af tot in ewigheid.
die ijver van die Here van die leerskare sal dit doen. So Christus is die draer van die koninkrykse sleutels en hy alleen het die verantwoordelijkheid en die gesag om toegang tot die hemelse koninkryk te beheer. Dus hy alleen wat toegang gee tot Godse koninkryk. En hy is die enigste weg, die enigste een deur wie ons toegang tot die koninkryk kan kry. Die vierde aspek wat ons hiervan lees en wat so nou saam met die vorige een gaan oor die sleutel van David sê, hy is die een wat deure oop en toesluit. Ons lees hier so, hy sê, wat oop maak en niemand sluit nie, en hy sluit en niemand maak oop nie. Christus is die enigste een wat die soewereine krag beskik om toegang tot Godse koninkryk te verleen of te weier. Het is besonder dat hy homself so voorstel, ook aan hierdie gemeente, en hy spreek tot hulle, en hy kom bemoedig hulle, en hy kom sê vir hulle, ek ken julle werke. Hierdie boodskap spreek tot ons vandag, soos wat die gemeente in Philadelphia, wat in moeilike omstandighede, te midde van vervolging, staande geblei het, wat sy geloof telkens getoets is, so sal ons geloof ook getoets word. En dit is wanneer ons die ewige woord van Christus juist nodig het, wat ons help om soos pilare van geregtigheid te kan staande blei. Ons lees daar in vers 8, wat Christus aan die gemeente sê, ek ken jou werke, kyk, ek het voor jou een geopende deur gegee, niemand kan dit sluit nie, want jy het min krag, en jy het my woord bewaar, en my naam nie verloon nie. Wat ons al opgemerk het, soos ons deur die briewe gegaan het, is nadat hy homself voorgestel het, die brief geopen het, kom spreek hy tot hulle, vanuit die kennis, van wat iets wat kenmerkend is van die gemeente, kom lig hy uit, en wat specifiek uitstaan van daardie gemeentes. In Philadelphia sien ons in hierdie vers, die tweede deel van die vers ons gelees het, sê, want jy het min krag en jy het my woord bewaar en my naam nie verloon nie. So wat ons daar het aflei is dat hulle min invloed of min impak kon gehad het in hulle samenleving moontlik. Nie, dit dui geensins op hulle geestelike lewe, op hulle geestelike impak nie, want dit is nie een belediging of een vermaning nie. Hy sê, al het julle nie baie invloed nie, al het julle nie baie toegang nie, het julle steeds staande geblei. En dit is wat Christus dan ook vir hulle kom sê, al word julle vervolg, al word dit dinge vir julle moeilik, het julle staande geblei. Julle het my woord bewaar en my naam nie verloon nie. Wat Jesus vir hulle sê, is die moeilike tye wat julle deurgaan, die vervolging wat julle beleef is, nie julle skuld nie. Dit is nie een gevolg van te min geloof of dat hulle ongehoorsaam is in sy woord nie. Hulle het juist sy woord vasgehou, gestaan op God sy woord, staande geblei, vasgestaan en die vervolging in die vervolging bly staan, getrou geblei aan Godse woord, vasgehou aan hulle geloof en hulle liefde vir Christus. En wat is die beloning vir hulle getrouheid? Ons sien dit daar, sê, ek het voor jou een geopende deur gegee en niemand kan dit sluit nie. Sê, jylle het min krag, maar jy het my woord bewaar, jy het my naam nie verloon nie. Daarom het ek jou een geopende deur gegee. Nou wat is hier die geopende deur? Daar is ten minste vier gedeeltes wat hierdie term oop deur of geopende deur, wat na hierdie term verwys. En wat verwys na die vermoë van Philadelphia, om die evangelie uit te kon dra, om getuies te kon wees, in een wereld wat teenkanting gebied het, wat hulle teengestaan het.
En dit verwijst naar die vermoë om die evangelie uit te dragen aan die nasies, om getuie te wees aan die wat nog nie gehoor het nie. Handelinge, hoofstuk 14, vers 27, lees ons. En toe hulle daar kom en die gemeente saamgeroep het, het hulle verslag gedoen van al die dinge wat God met hulle gedoen het. En hy het 'n deur van geloof vir die heidene geopen. Dat hy 'n deur van geloof vir die heidene geopen het. 1 Korintiërs hoofstuk 16 vers 9. Daar praat Paulus ook en hy sê, want een groot en krachtige deur het vir my oopgegaan, en daar is baie teenstanders. 2 Korintiërs hoofstuk 2 vers 12. Maar toe ek in Troas gekom het, om die evangelie van Christus te verkondig, hoewel het deur vir my, die in die Here geopen was, het ek geen rus vir my gees gehad nie, omdat my broer Titus nie aangetref het nie. En daarom Kolossense hoofstuk 4 vers 3 lees ons. En ek bid tegelijkertijd ook vir ons, dat God vir ons die deur van die woord mag open om te spreek van die verborgenheid van Christus, waarvoor ek ook in boeie is. So is besonders, en dit staan vir ons uit, hierdie skrifgedeeltes verwys na die oop deur, en dit maak het duidelik vir ons, dat dit verwys na die verkondiging van die evangelie, die uitdra van Godse evangelie. Hierdie oop deur is nie net, is het geleentheid wat God vir hulle gegee het, dat hulle moontlik gemaak het, om die evangelie uit te dra. Ons sien, daar word ook in ander terme verwys na oop deur, ander aspekte. Ons dink aan die gelykenis van die 10 maagde, waar die 5 wyse maagde wat gereed was toe die bruidegom gekom het, het ingegaan toe die bruidegom daar kom, en toe is die oop deur gesluit. Daar was 'n geleentheid, en die geleentheid het verby gegaan. Verder sien ons ook Christus verwys na homself as die deur. In Johannes hoofstuk 10 sien ons die gelykenis van die goeie herder. Hy verwys ook na homself as die goeie herder en hy sê, ek is die deur. Met alle woorde wat hy daar vir ons ook om duidelik maak is, dat hy die enigste deur tot redding is, die enigste manier waardeur ons gered kan word. En dit kom stel hy duidelik vir ons daar in Johannes hoofstuk 10 vers 1 tot 9. En nou verder lees ons van nog 'n oop deur, as ons kan hier na die Ou Testament, toe Noag en sy familie en die diere wat God beveel het in die ark ingegaan het, is die geopende deur toegemaak en hulle is gered van vernietiging. So ons sien ook, dit kan wys op 'n tydperk wat daar geleentheid is, wat daar nog tyd is om gereed te maak, om God te aanvaar, om die lewe reg te maak met God. Sê, gebruik daardie geleentheid, soos die 10 maagde. Hulle het geleentheid gehad om gereed te maak. Noag en sy familie het geleentheid gehad. En die met wie hy ook wat gesien het, hy bou die ark, het geleentheid gehad om ook hulle lewe te verander. En toe daar die deur toegegaan. En ons sien dan verder, soos ons gelees het, Johannes hoofstuk 10, as ons daarna kyk, Christus is die enigste deur, die enigste een, deur wie ons Godse koninkryk kan ingaan. Maar wat vir ons besonders is, is met betrekking tot hierdie gemeente in Philadelphia, is hierdie oop deur wat hulle gehad het om die evangelie te verkondig, om Godse woord uit te dra aan die wêreld.
God sê, ek het julle geopende deur gegee. Ons sien in die kerk vandag baie evangeliese kerke ook, wat allerhande planne, strategieë en kursusse en dinge in plek probeer stel, wat kerk gemeentelede wil toerus om effektief uit te reik met die evangelie. Wat, daar is ook een tendens wat sê, ons moet verander, ons moet die samenleving het verander, die omstandighede het verander, so ons moet aanpas by ons omstandighede om effectief die evangelie te kan uitdra. En mense glo ook, as hierdie gedagtegang wat sê, groot getalle wys op sukses. As ons 'n groot gemeente is, dan is ons 'n suksesvolle gemeente. As daar 'n klein gemeente is, dan moet ons soek na die fout. Maar wat lees ons hier? Wat sien ons vanaand hierso van die gemeente in Philadelphia? Ons sien hierso as ek praat die Here met 'n klein gemeente, hy sê ek weet julle het min krag. Julle het min invloed in julle omstandighede en julle omstandighede is moeilik. Maar julle het staande gebly. Julle het nie my verloon nie. Julle het my woord bewaar en my nie verloon nie. En hulle het verstaan wat die geleentheid is wat hulle het. En net soos in die tyd van Philadelphia, wat hulle te midde van die omstandighede, te midde van die afgodery en die vervolging en alles wat daar oorheers het, staande gebly het en steeds hulle taak uitgevoer het, al was hulle nie gewild nie. Soos ek gesê het, deesdae wil die kerk kom aanpas, die kerk wil verander om die ongereddes te bereik. Kerk wil amper soos die wereld word. En ons sien hierso, dit is juist die feit dat hulle nie soos die wereld geword het, dat hulle nie laat beïnvloed word nie, dat hulle eerder staande gebly het en die om hulle beïnvloed het, wat maak dat Christus vir hulle kom sê, ek het vir julle 'n geopende deur gegee, ek kom gee julle geleentheid, ek kom rus julle toe, om my evangelie te kan uitdra. Net so ook spreek het tot ons vandag. Dit spreek tot ons as gemeente, spreek tot elkeen van ons as individu. Dit sê, ek weet, jy het dalk nie baie invloed nie. Jy is dalk nie baie groot, ons het nie 'n groot gemeente nie. Maar, bly staande, staan vas op my woord. Moet my naam nie verloon nie. En ek sal julle geopende deur gee. En is dit nie wat ons besig is om te beleef in ons gemeente ook, in die onlangse tyd nie? Ons het al baie keer vir mekaar gesê, dit is soos 'n lese hier by ons, is Matteus 6 vers 33, wat sê, soek eerst die koninkryk van God, sy geregtigheid, en al die dinge sal vir julle bygevoeg word. Soek God se koninkryk, dit wat God van ons vra, sy naam, sy eer, en die rest sal God bygevoeg. En dit is so wonderlik in die, wat ons onlangs beleef, toe die Here net van ons vra om gewillig te wees, om uit te staan, op te staan, en sy evangelie uit te dra. Hoe ons beleef, dat mense tot bekering kom, mense by God uitkom. Nie omdat ons verander, nie omdat ons nou verskielik akkommoderend is nie, maar juist omdat ons opstaan, vir wat God van ons vra, in sy woord, om staande te bly, en sy naam nie te verloon nie. So, hierdie brief van Philadelphia kom wys vir ons, kom leer ons ook, dat dit gaan nie oor programme, dit gaan nie oor kursusse, dit gaan nie oor spesiale formules, dit gaan oor God, God se eer, God se woord,
En as ons daar vast staan, dan sal hy vir ons een geopende deur gee. Dan maak hy dit vir ons moontlik om 'n impak te maak, ook in 'n wêreld wat lyk of het teen ons is. En die mense hier so in Philadelphia het deur en deur beleef, hulle het vervolging beleef. Hulle is vervolg juis omdat hulle opgestaan het vir wat reg is. En is daar die vervolging wanneer het moeilik begin gaan wat vir ons wys hoe sterk is ons geloof. Dit wys ons wie ons werklik is, wanneer ons deur moeilikheid gaan, moeilike tye gaan, selfs ly vir Christus, dan wys dit hoe sterk is ons geloof. Wanneer dinge nie gaan soos ons beplan nie, dan besef ons, al die dinge wat ons menslik in plek gestel het, is nie genoeg nie. Is God wat ons in staat stel. Is God wat ons die wysheid gee. Is hy wat ons in staat stel. En ons moet vasstaan op sy woord as 'n rots. Ons sien ook in daardie tyd was daar die wat hulle teëgestaan het. Ons lees daarvan in vers 9, hy sê, kyk, ek gee jou uit die sinagoge van Satan, van die wat sê dat hulle Jode is, maar het nie is nie, en het nie is nie, maar lieg. En ek sal maak dat hulle kom en voor jou voete neerbuig en erken dat ek jou lief gehad het. Al was die wat gemaak het, of hulle opreg is, die wat hulle voorgegee het, wat hulle nie is nie, en juist die Christene vervolg het, omdat hulle vir Christus gestaan het. Die Jode waarvan gepraat word, het nie op Christus vertrou nie. Inteendeel, so Satan het hulle teen hom gestaan en die Christene vervolg. En wat Christus hierso vir die gemeente daar in Philadelphia sê, gaan 'n punt kom, wat hulle gaan kom en hulle gaan moet buig en hulle gaan besef dat ek die een is wat julle lief gehad het. Het sal besef waarom ek waarop julle staande gebly het, dat Christus die enigste waaragtige is, die enigste een wat die sleutel het van die koninkryk van God en wat toegang kan gee tot God se koninkryk. Sonder Christus kan daar nie toegang verkry word nie. As ons aan Christus gekom het in bekering en geloof en alles in ons lewe aan hom oorgegee het, dan maak die saak wat gebeur, die goed en die sleg, alles dien as 'n getuienis van ons liefde en ons vertroue in Christus. Dit wys vir die hele wêreld dat hy ons lief het, dat hy vir ons gesterf het. Juist die feit dat ons staande kan bly, wys vir 'n wêreld daar buite, 'n wêreld wat nie in hom glo nie, dat God is getrou. Hy is die enigste een wat ons kan staande laat bly te midde van vervolging, te midde van moeilike tye. Vers 10, hy sê, omdat jy die woord van my lydsaamheid bewaar het, sal ek jou ook bewaar in die uur van beproeving wat oor die hele wêreld kom en die bewoners van die aarde op die proef stel. Lydsaamheid, hy sê, omdat jy die woord van my lydsaamheid bewaar het, dat jy verdra het, dat jy die moeilike tye vir my naam deurgegaan het, sê hy, daarom sal ek jou bewaar in die beproeving. God sê vir ons, ons lees verskeie plekke in God se woord, as ons God vrugtig wil lewe, dan sal ons vervolg word. Daar gaan moeilike tye kom. Daar gaan tye kom wat ons nie weet vorentoe wat gebeur nie, wat ons nie uit ons kans sien om vorentoe te gaan nie. Dis juist dan wat God sê, ek sal jou bewaar in die beproeving. So sê, die gemeente van Philadelphia hierdie beproewinge kon deurgaan te midde van die vervolging, te midde van wat gebeur het. So kan ons ook vervolging verwag. So kan ons ook verwag dat as ons opstaan,
begin getuies wees en ander na hom toe lei, gaan dit moeilik raak. Hy sê, ek sal jou bewaar, ek sal jou deerdra, bly jy net staande, bly net staande vir my saak en moet my naam nie verloor nie, hou vas aan die geloof wat jy het. Hy kan sê verder, sê kyk ek kom gauw, hou vas wat jy het, zodat niemand jou kroon kan neem nie. En dan, daar so, gaan hy verder en sê, wie oorwin, ek sal hom 'n pilaar in die tempel van my God maak, en hy sal daar nooit weer uitgaan nie, en ek sal op hom die naam van my God skrywe, en die naam van die stad van my God, van die nieuwe Jerusalem, wat uit die hemel van my God neerdaal, en my nieuwe naam. Wie oor het om te hoor, laat hom hoor wat die Gees aan die gemeente sê. Christus kom sê, ek kom maak hom 'n pilaar aan die tempel van my God, en hy sal daar nooit weer uitgaan nie. Is eintlik so gepas, dat hy juist dit skryf vir hierdie gemeente in Philadelphia, wat hierdie aardbewings wat ons van gehoor het hier in die begin, as ons kyk na hulle geskiedenis, hierdie gereelde aardbewings beleef het, wat die geboue geskit is, geboue mekaar geval het, en dit was moeilik vir 'n pilaar om staande te bly in 'n aardbewing. En God kon gebruik hierdie selfde gedagte, en sê, ek kom maak jou pilaar, wat staande gaan bly, selfs wanneer jou wêreld geskit word, selfs wanneer dit moeilik gaan, dat jy nooit weer hoef uit te gaan nie, soos wat hulle uit die stad uit moes vlug, en dan weer terugkom, en weer kom opbou, wat die skade was, sê vir hulle, julle wat dit alles beleef het, ek kom maak julle, oor julle getrou was, kom maak ek julle pilaar, wat staande gebly. Niemand kan dit wat ek doen ongedaan maak nie. Sê bly vas, wie oorwin. Sê staande bly, sal hy jou pilaar kom maak, wat nooit weer uitgaan nie. En hy kom gee ons 'n nuwe naam, en hy kom maak ons deel van sy koninkryk. Dit nie besonders nie. Maar wat ons kan leer van hierdie gemeente vanaand, vir ons as gemeente, vir u en my as individue ook, om soos Philadelphia staande te bly, God se woord te bewaar en sy naam nie te verloor nie. Om nie te verander om soos die wêreld om ons te word nie. Want dis juist die feit dat hulle staande gebly het, wat hulle geopende gedeur gehad het, om die evangelie te kon uitdra. En dit beleef ek ook op hierdie stadium in ons gemeentes. Sê, kom bly staande, omdat julle fokus op wat reg is, omdat julle my koninkryk eerste stel, kom gee ek julle geopende deur. En ek kom bid dit vir elkeen van u, dat elkeen daardie ywer het, en daardie wil het, om staande te wil bly, om uit te wil gaan, om verteenwoordigers van Christus in hierdie wêreld te wees. En mag die Here ons daarin help. Amen. Here, baie dankie vir die voorreg om ook uit die woord te kon lees en dat ons so deur hierdie gemeentes kon gaan en hoe jy uit elke gemeente se brief tot ons kom spreek. En ons net weer vir vanaand kom herinner, Here, dat dit is wat u vir die gemeente in Philadelphia kom sê het, en wat u vir ons ook kom sê, is bly staande. Al het julle min krag, al voel julle kan nie, bly staande, hou vas aan my naam. Ek sal julle geopende deur gee. En ons kom eer en kom loof u daarvoor. In Jesus naam. Amen. Ontvang die seën van die Here. Mag ons Here Jesus Christus self en God, ons God en Vader wat ons lief gehad het en 'n ewige troos en 'n goeie hoop en genade gegee het, julle harte vertroos en julle versterk in alle goeie woorde
en werke. Geseënde week vir jy elkeen. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God our Father, and the fellowship of the Holy Spirit be with you forevermore, forevermore, forevermore. Amen. May the grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God our Father, and the fellowship of the Holy Spirit be with you forevermore.